Ik wil vanochtend met u praat oor die Heilige Gees. God die Heilige Gees, die meest intiemste vriend en metgesel wat daar is. Die Bijbel noem hom die leraar van die gerechtigheid. En hier die leraar van die gerechtigheid is jouw vriend. Als jij vanochtend een getuienis in jouw hart hebt en een belijdenis in jouw mond, dat Jezus Christus die Heer is van jouw leven, dat jij hem aangeneem het, en wedergeboorte deelachtig geworden het, dan het jij een vriend gekregen, een intieme vriend. Een vriend wat jou nooit zal verlaten. Je weet dat ons het baie vrienden in ons leven. Nee, en ons het ook ons wat noemen we het, echtgenote, man en vrouw. Maar niemand van ons kan 24/7 bij elkaar wees nie. Is het zo? Een of ander tijd is jij alleen. Maak je zaak hoe jij dit probeert plooien, maar je zal nooit 24/7 samen met jouw vrienden kan wees nie. Maar dat is één vriend wat altijd met jou is. Wat nooit van jou weggaan nie, wat jou altijd binnen in jou is, sê die skrif. En dis die Heilige Gees. Nou sê 2 Korintiërs hoofstuk 13 vers 13 sê, die genade van die Heere Jezus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sê met julle allemaal. Amen. Nou die message sê dit eindelijk baie mooi. Hy sê, the amazing grace of the Master, Jesus Christ. The extravagant love of God. The intimate friendship of the Holy Spirit. Be with all of you. The intimate friendship. Die Heilige Gees se begeerte na jou is intimate friendship, intieme vriendskap, om jou vriend te wees en jou metgesel. Dus hoekom die Heere Jezus in Johannes hoofstuk 14 vers 16 tot 17 gesê het, ek sal die Vader bid en hy sal julle een ander trooster gee om by julle te bly vir so rukkie. Is dit waar daar staan? Tot in ewigheid. My maat, as jy die Heilige Gees as 'n vriend het, moet jy weet, jy gaan nooit van hom ontslae raak. Hy klou aan jou, en jy sal tot in ewigheid, sal hy by jou wees. Dan sê hy daar, dubbelpunt, sien julle dit? Met ander woorde, nou verduidelik hy, wees hier die trooster, wat by ons sal bly, tot in ewigheid. Hy sê, die Gees van die waarheid, met ander woorde die Heilige Gees, wat die wereld nie kan ontvang nie, omdat het om nie sien nie, en om nie ken nie, maar julle ken om, omdat hy by julle bly, en in julle sal wees. Nou dat hy by julle bly, in die Engels sê, abide with you. Met ander woorde, hierdie trooster, die ander trooster wat die Vader ons gee, is die Heilige Gees, die Gees van die waarheid. En Jesus sê, die wereld kan hom nie ontvang nie. As ek van die wereld is, kan ek hom nie ontvang nie. Ek kan hom net ontvang as ek wedergebore is. Hy sê, die wereld kan hom nie sien nie. Die wereld ken hom nie. Maar ons, as disippels van die Here, as wedergebore mense, ons kan hom sien. Ons kan hom beleef en ons ken hom. Want hy het in ons kom woning maak. Hy het by ons kom bly. Mense, moenie hierdie vriend ignoreer nie. Hy is by jou, hy is met jou, hy is in jou. Nou moet ons net so paar dinge vastmaak rondom hierdie vriend, hierdie Gees, wat die Vader aan ons gegee het. In die eerste plek, die Heilige Gees is God. Met ander woorde, dis God wat in jou
kom woon. Net soos wat die Vader God is, net soos wat Jesus Christus die Seun God is, so is die Heilige Gees God. Hy is deel van die drie eenheid, die Engels praat van de Trinity, en hy is absoluut in sy wese, en in sy karakter, en in sy natuur, en in sy persoonlikheid, is hy God, die Heilige Gees. In die tweede plek, die Heilige Gees is 'n persoon. Hy is 'n persoon soos wat die Vader 'n persoon is, en soos wat die Seun ook 'n persoon is. Hy is in sy wese, is hy 'n persoon. In sy karakter, hy het sy eie wese, sy eie karakter, sy eie natuur, sy eie persoonlikheid. Let wel, die Heilige Gees is nie die persoonlikheid van die Vader nie. En die Vader is nie die persoonlikheid van die Heilige Gees nie. Hulle is, elk een van hulle is 'n persoon. En hulle, saam is hulle God. Al die kwaliteite, al die hoedanighede, die geleerde mense praat van die attribute van God, is ook die Heilige Gees. Derde plek, die Heilige Gees het 'n liggaam. Net soos wat die Vader 'n liggaam het, net soos wat God die Seun 'n liggaam het, 'n geestelike liggaam, so die Heilige Gees 'n liggaam. Nou hoe weet ons dat die Here God 'n liggaam het? Want die Bybel praat van die Here se oë, van sy ore, van sy mond, van sy hande, van sy voete, van sy hare, van sy arms, van sy bene, van sy bors, van sy aangesig, van sy verstand. Dis alles dele wat dis alles wat deel is van 'n liggaam. So die Here God, God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees, hulle het elkeen 'n liggaam. En hulle is 'n persoon, drie persone met die goddelike natuur, die goddelike karakter, die goddelike persoonlikheid en hierdie drie persone is die drie enige God. Nou wil ek vir u iets wys. Lukas 3 vers 21 en 22 sê: En toe die hele volk gedoop en Jesus ook gedoop is en hy besig was om te bid, het die hemel oop gegaan. Met ander woorde, dis wat Johannes die Doper gesien het. Nie almal het hierdie ding gesien nie, want die Here het vir Johannes die Doper gesê op wie jy die Gees sien neerdal en op hom bly, dit is hy wat doop met die Heilige Gees en met vuur. Dit is die Messias. So terwyl Johannes die Doper vir Jesus doop, sien hy die hemel oopgaan. En uit die hemel, dit veronderstel dit, sê vers 22, sien hy die Heilige Gees het in liggaamlike gedaante soos 'n duif op hom neergedaal en 'n stem het uit die hemel gekom wat sê, U is my geliefde Seun en U het ek welbehaag. So Johannes die Doper beleef iets besonders, toe hy vir Jesus doop, hy sien die hemel oopgaan, en hy sien die Heilige Gees uit die hemel op Jesus neerdaal. En hy beskryf hierdie proses, hierdie neerdaling van die Heilige Gees, sê hy, dit is soos 'n duif, wat neerdaal en op iemand kom sit. Sodat die mense wat aan wie hy dit oordra kon verstaan wat hy gesien het en hoe hierdie neerdaal van die Heilige Gees gelyk het. Wat die Bybel sê, luister mooi, die Heilige Gees het in liggaamlike gedaante op Jesus neergedaal. So wat het Johannes die Doper gesien? Hy het die persoon van God, die Heilige Gees gesien in sy liggaamlike gedaante wat neerdaal en op Jesus kom sit en hy sê dit het gelyk soos wanneer 'n duif neerdaal en op iemand kom sit. Van die Bybel kommentaar sê the Holy Spirit descended upon Jesus in a corporeal form in a visible manner seen with bodily eyes. So die Heilige Gees het neergedaal in sy liggaamlike vorm.
Nie een Dave nie. Hulle mislei ons met hierdie movies wat hulle maak, waar hulle die Here Jesus, waar een Dave so kom neervladder en op hom kom sit. Daar het nie een Dave op hom kom sit nie. Ek bedoel, wat se inpak sou dit vir Johannes die Doper gemaak het, as hy nou gekyk het, en hy sien, hier kom een Dave en kom sit op Jesus. Hoe sou wat? Hoe kom sit een Dave op hom? Dit het geen inpak nie. Hy het die Heilige Gees gesien. In lichamelike vorm, in sy persoon. En dit beteken, nee, dat wanneer ek en jy die Heilige Gees ontvang by wedergeboorte, ontvang ons daar die persoon. God, die Heilige Gees, wat binnen in my kom woning maak. Is dit nie een duif nie, was dit die persoon van die Heilige Gees. Hy is een ware persoon. So ek wil vanochtend so'n bietjie ietsie meer sê oor hierdie heerlikheid, hierdie waarheid, van hierdie intieme vriend en metgesel, die Heilige Gees, wat binnen in my kom woning maak. Nou die Heilige Gees se bedelinge en werkinge in my is tweeledig. In eerste plek, die Heilige Gees binnen in my, wat binnen in my woon, en binnen in my werkzaam is. En ek dink dit is wat die Heilige Gees vanoggend, want ek wil spesifiek daaroor praat, wat die Heilige Gees al reeds vanoggend vir ons so in ons midde ingeasher het, deur die ervaring wat Letty gehad het. Want die Heilige Gees, die tweede werking van die Heilige Gees, is die Heilige Gees wat oor my kom, en op my is. Onthou dat Handelinge 1 vers 8 sê, maar julle sal krag ontvang, want die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees. So wanneer die Heilige Gees oor ons kom, dan is dit in ervaring wat van buiten af is. Met ander woorde, ons kry krag, daar is manifestaties van sy heerlikheid, daar is werkinge, daar is bedelinge, daar is geneesings wat plaasvind, en wonders en tekens, en ons is getuies van Jesus Christus. Nou ek nie daar praat vanoggend nie, maar wanneer die Heilige Gees wat binnen in my is woon, en binnen in my en werkzaam is, dan is dit een ander werking van die Gees. 1 Korintiërs hoofstuk 3 vers 16 sê, weet julle nie dat julle een tempel van God is, en die Gees van God in julle woon nie? Ons is tempels, woonplekke, die woord tempel beteken een woning, of een tabernakel, waar die Geest van God binnen in ons woon. Dan sê 1 Korintiërs 6 vers 19, of weet julle nie dat julle lichaam een tempel is van die Heilige Geest, wat in julle is? In ons lichaam woon die Geest, binnen my Geest, wat julle van God het, en dat julle nie aan julle self behoort nie. Woonplekke, wonings, tempels van die Heilige Geest, wat binnen in ons woon. Nou sê Johannes, in 1 Johannes hoofstuk 2, vers 20 en 27, en julle het die salwing van die Heilige daar is die Heilige Geest, julle het sy salwing, sy beweging, sy werking, wat binnen in julle is, en weet alles. Julle het die salwing van die Heilige, en weet alles. Vers 27 sê, en die salwing wat julle van hom ontvang het, bly in julle. So hier die salwing is een werking hier binnen in my. Julle het nie nodig dat iemand julle leer nie, maar soos die selfde salwing julle aangaande alles leer, soos het ook waar en geen leen nie, en soos die, en dan sê jy op die dees daar, weer een accentteken, bedoelende die salwing van die Heilige, julle geleer het, so moet julle in hom bly. So die Heilige Gees, met sy salwing wat binnen in ons is, is daarom ons te onderrig, is daarom ons te skool, is daarom ons te leer, en ons te lei, en ons toe te rus, aangaande die waarheid, en aangaande die lewe in Christus, en hoe om hierdie lewe in volheid te kan beleef, en te kan ervaar. Daarom het die Here Jesus in Johannes 16 vers 13 tot 14 gesê, maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, wat hy daar net so 'n paar hoofstukke terug van gepraat het,
Sal hy julle in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. Hy sal ons lei, hy sal ons aan ons verkondig, hy sal ons leer. Die Engels sê, he is our guide, hy is jou gids. En een gids is die een wat jou op die regte spoor lei. Nee, wat jou vat na waar jy moet wees. Hy is ons gids om ons alles wat in Christus en uit Christus is, van sy lewe en sy heerlikheid te beleef. Daarom het ons hom, hierdie vriend, so absoluut nodig. Anders kan ons die volheid van die lewe van Christus nie ervaar nie en nie geniet of beleef nie. Hy is die mees intiemste vriend en die metgesel wat altyd daar is, 24/7. Ek denk nie in die tyd van Jesus het hulle geweet van 24/7 nie, maar dank die Here ons weet van 24/7. Elke dag, van elke week, van elke maand, van elke jaar, tot in alle ewigheid is hy daar vir die wedergebore mens, en niemand kan so naby aan my wees soos hy nie, want hy is nie net by my nie, hy is binne in my. Maar nou, ek wil graag vanoggend net so 'n paar beginsels vasmaak in 'n leefstyl wat saam met hierdie besondere vriend en metgesel is. Want dit is die probleem. Ons weet al die dinge, maar ons het nie die leefstyl nie. Want die Heilige Gees is een van die persone, die persoon in die Godheid waarvan mense die minste weet. Dit is verskriklik, nee. Terwyl hy die een is wat gekom het. Ja, hy het op die dag van Pinkster gekom. Hy is klaar, hy is hier. Hy is in elke wedergebore mens. Maar ons kan baie oor die Vader praat, ons kan baie oor Jesus die Seun praat, maar ons het net so bietjie oor die Heilige Gees te praat, en as ons oor hom praat, ons in elk geval ook nie waarhede nie. Baie mense, want ons ken hom nie. Maar dit is nou die era of die tydperk van die Heilige Gees. Hy is in die kerk, en hy is ons vriend en ons metgesel. Hoe kan ek hierdie leefstyl vasmaak van hom as my vriend en metgesel, met al sy werkinge en bedelinge en samesyn wat hy binne in my elke dag kan doen? Nommer 1, ek moet 'n kennelike bewustheid van die Heilige Gees in my aankweek. 'n Kennelike bewustheid, 'n gedurende bewustheid. Die waarheid is, dat die Heilige Gees is in wedergebore mense. Die waarheid is, dat hy woon in my vir ewig. Die waarheid is, dat het sal nooit stop en nooit verby gaan nie. Hy sal altyd in my bly en altyd in my woon. Maar die waarheid is ook, dat die meeste Christene nie kennelik bewus is van die Heilige Gees wat in hulle is nie. Inteendeel, 'n groot deel van die mense van God leef en tree op asof die Heilige Gees glad nie deel is van hulle lewe nie. Hulle ignoreer sy stem, hulle ignoreer sy werking, hulle vra hom nooit raad nie, hulle kom nie voor sy aangesig nie. Maar hierdie bewustheid van die Gees van die Here, van ek is 'n tempel van die Heilige Gees, moet gedurig deur in my leefstyl, in my lewe, in my lewenswyse wees. Paulus skryf in Efesiërs 5 vers 17 en 18, hy sê, daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Dis God se hart, dat ons sy wil sal verstaan. Moenie dronk word van wyn nie. Daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Soos kan sê, die wil van die Here is, dat ek vol sal word van die Gees. Dit kan ons sê, nee, uit die skrif uit. Maar ons kan ook uit die skrif uit sê, as ek die wil van die Here wil verstaan, moet ek vol word van die Heilige Gees. Die wil van die Here is, word vol van die Heilige Gees. En as ek die wil van die Here wil verstaan, moet ek vol wees van die Heilige Gees.
Dit is een dagelijkse belevenis hierdie. Om vol te wees en hier die heerlijkheid aan mij te dragen, dat die Heilige Geest is in mij. The International Standard Version of the Bible say, stop getting drunk with wine, which leads to wild living, but keep on being filled with the Spirit. Keep on being filled with the Spirit. Dit is een dagelijkse vol word van die Heilige Geest. Zodat die bewustheid van die Geest kennelijk in mij zal wees. God, die Heilige Geest is binnen in mij. Nou, hoe gebeurt dit? Hoe hou ik hier die bewustheid brandend in mijn geest? Ik ga zo een paar dingen vir u noem. Nummer 1, bid baie in tale. Bid elke dag in tale. Paulus sê, 1 Korintiërs 14 vers 14 tot 15, want as ek in die taal bid, dan bid my gees, maar my verstand is onvrugbaar. Hoe staan die saak dan? Ek sal met die gees bid, maar ek sal ek met die verstand bid. Ek sal met die gees psalm sing, maar ek sal ek met die verstand psalm sing. Die gees is in tale, die verstand is in 'n verstaanbare taal. Dan sê Paulus op 'n ander plek, hy sê, ek dank my God dat ek meer in tale spreek as julle almal. En hy praat van 'n gemeente, want dit is 'n erkende feit dat die Korintiërs gemeente was 'n gemeente wat baie met die geestesgawes en met die tale spreek en daai goede. Hulle was so erg dat Paulus hulle moet vermaan het oor dit. En gesê het, pas op, julle moet nie heeltyd in die gemeente in tale praat nie, want dan verstaan niemand nie. Praat so bietjie met mekaar in verstaanbare woorde, sodat julle mekaar kan bedien. Nou sê Paulus, ek dank God dat ek meer in tale praat as julle allemaal. Nou sê ek, Here, hoeveel mense was in die gemeente, wat so aan die brand was? En nou Paulus sê, bid meer in tale as hulle. Woe! Hy het seker die hele dag in tale gebid, want hoe kon hy dit dan nou meer as hulle gedoen het? Mense, ek wil nie nou daarover praat nie, ek kan regtig met u hele series doen, hele, wat is die Afrikaans? Reeks doen oor die heerlijkheid van een mentale te bid. Maar elke keer wanneer ek in een taal bid, dan is daar die versekering, daar die wete in my. God, die Heilige Geest is in my. Ek is vol van die Heilige Geest. En het bring een bewustheid in my, dat die Heilige Geest by my is en in my is. So, wanneer jy een tykie kry, is jy daar in die kar alleen, reëel, ek bring ons een tykie alleen in die kar, nee. Bid in tale. Nummer 2, kweek een leefstijl van aanbidding, lofprysing, danksegging en onderwerping aan die bediening van die Gees. Kweek dit aan. Efesiërs 5 vers 19 tot 21 sê Paulus net nadat hy gesê het, word met die Gees vervul, sê hy, spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing psalms in julle harte tot eer van die Here, terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus en aan mekaar onderdanig is in die vrees van die Here. Nou die King James Bybel gebruik die woord, hy sê, speaking to yourselves, praat dit kie met jouself. Weet, dit is bietjie tyd geword dat ons met onsself sal begin praat. Leer hierdie leefstyl aan, laat die Heilige Gees jou skool, gee om geleentheid om jou toe te rus, in hierdie leefstyl van aanbidding en lofprysing en danksegging en onderwerping aan die Here en aan sy bediening, my bediening wat hy ook deur andere doen, nee. Leer so bietjie om te sê, prys die Here. Weet jy net, die ou Pinkstermense het gesê, prys die Here. Het julle gehoor van hierdie story, ek weet nie of ek een grap kan vertel, hy wil ek preek. Maar, van hierdie man wat daarna hierdie kerk, ek sal ook hierdie kerk sy naam sê nie, wat gegaan het, maar hulle is nou nie een kerk wat gewoond is om te sê, amen, ek prys Here nie. Nou sit hy daar heel achter hierdie Pinkster oomie, want daar was die kerk en die pastoor is op verlof en die kerk is gesluit. Nou sit hy maar daar, nou preek die man daarvoor en hy sê iets van, fantastisch mooi, want hy die woord het, en hierdie oomie sê, prys die Here! En allemaal kyk daar vir hom aan die hoek, en die predikant stotter so tot stilstand.
En dan gaan hy nou maar weer aan, want hy het nou eers weer tot verhaal gekom. En hy preek so eentjie verder, en hy sê weer iets moois, en die oomie sê, prijs die Heere! En allemaal is weer so geskok, en die stil staan die predikant. En hy kyk so, ja, na sy ouderling bank toe, maak so groot oog. En hy weer so eentjie gepreek, en hy sê weer iets moois, en die oomie sê weer, prijs die Heere! En een van die ouderlinge staan so op, en hy stap so in die gangetje af, hy kom so, hy sê vir hom, my broer, hier prijs ons nie die Heere nie. Maar kom ons leer om te sê, prijs die Heere, as die Heere iets goeds doen, sê dit man, of sê, dankie Jesus, dankie Vader, dankie Heilige Gees, en as dan nie skaam om dit te sê nie, ek bedoel, as iemand hier toe kom en vertel iets mooi, sê, wow, prijs Heere, want jou leven moet een lofprys en voor God wees, dan is jy bewus van die Heilige Gees, leer om God te loof, leer om hom te aanbid, leer om te sing en te psalm sing, sing daar alleen, as jy vals sing en jy sing vir jouself, sing jy nie vals nie, jy sing het van ons vals, so jy kan sing, jy kan lofprys sing, lofliedere, lofsange, geestelike liedere, psalms tot eer van die Heere, kry een lewe van aanbidding en lofprysing en verheerliking, sodat jy bewus kan bly van hierdie groot God, die Heilige Gees, wat binnen in my is. Nommer 3, word een mens van die woord. Jakobus hoofstuk 1 vers 22 en 25 sê, word daders van die woord en net hoorders wat julle self bedrieg nie, maar hy wat diep insien in die volmaakte wet van die vryheid en daarby bly, hy sal omdat hy nie een vergeetachtige hoorder is nie, maar een dader van die werk gelukkig wees in wat hy doen. Word een man van die woord. Julle al die lied gehoor wat hy ons sing, man van manne van die woord. Maar kom ons het vrouwe ook by, gelukkig het die Bybel nie die vrouwe uitgesluit nie. Word manne en vrouwe van die woord, wat die woord van God lees, wat het onderzoek, wat het bestudeer, met die doel om dit te leef en te doen. Die Heilige Gees is die skrywer van die woord, hy is die outeur van die woord. Dit is hy wat die woord in mense se hart en gees ingeasem het en hulle geïnspireer het om het neer te skryf en neer te pen. Want die woord is die uitdrukking van die hart en die gedagte van die Heere. En hoe meer ek die woord in my gees ontvang, en hoe meer ek met die woord tyd spandeer, hoe meer word ek bewus van die Heere wat die woord praat. Amen. Mense, jy het huiswerk, om met die Heilige Gees een pad te loop, bewus te word, van hierdie metgesel wat in jou is. Kennelik bewus. Nommer 2, die tweede punt oor hoe om met hierdie besonder vriend dageliks te leef, is ek moet leer om te wandel deur die Heilige Gees. Galasiërs 5 vers 16 sê, maar ek sê wandel deur die Gees, dan sal jy nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Wandel deur die Gees, vraag die Heilige Gees om jou te skool en te leer, hoe om saam met hom te wandel, om een leefstijl met hom aan te kweek, die lewende Bybel sê, laat die Heilige Gees toe om alles te beheer wat julle doen, laat die Heilige Gees in beheer wees van my julle lewe, luister mooi wat sê, die skrifie, Galasiërs 5, hy sê, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Hy sê nie, dan sal julle nooit in die vlees wees nie. Ons is ons baie keer in die vlees. Maar die vlees het 'n begeerlikheid. Die vlees het 'n hartstog. Hy sê die begeerlikheid van die vlees sal begin wegkrimp. Dit sal nie meer, dit sal al hoe minder en minder deel word van my lewe. Ek sal dit nie meer wil uitleef of daaraan toegee nie. Hy sê in Galasiërs 5 vers 24 tot 25, maar die wat aan Christus behoort, het die vlees
met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. Die vlees het hartstogte en begeerlikhede, waarin hy wil hê ons moet waarin hy ons belieg, want die vyand het hierdie leuen in ons gebring en gesê, dis lekker om te doen wat die vlees begeer. Maar eintlik is dit tot ons nadeel. Vers 21 sê, as ons deur die gees lewe, laat ons ook deur die gees wandel. Want hierdie wandel deur die Heilige Gees maak my gedurig bewus daarvan dat die Heilige Gees in my is en by my is. En dan sterf daardie begeertes van die vlees. Dit sterf om daaraan uitvoering te gee. Die begeerte daarna sterf om die hartstogte en die begeerlikhede van die vlees te doen. En net een begeerte begin in my hart te brand om hierdie besondere vriend en metgesel die Here binne in my, die Heilige Gees, in alles te behaag en sy wil uit te voer. So dis die moeite werd om saam met hom te wandel. Nommer 3. Die derde punt is, ek moet die wee van die Heilige Gees leer ken. Jesaja 55 vers 8 en 9 sê, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle wee is nie my wee nie, spreek die Here. Want soos die hemel hoor is die aarde, soos my wee hoor is julle wee en my gedagtes as julle gedagtes. So wat sê die Here? My gedagtes en my wee is heeltemal anders as ons gedagtes en ons wee. Sy gedagtes, heeltemal anders. En as ek nie sy gedagtes en sy wee leer ken nie, dan gaan ek nie verstaan waarom die Heilige Gees sekere dinge in my lewe doen of sê nie. Want het gaan teenstrijdig wees sy manier as wat ek in my hart dink dit moet wees. Want ons gedagtes is nie so syne nie. En ons wees is nie so syne nie. Hy wat dat hy doen en hoe hy dinge sê en wat hy laat gebeur en hoe hy dinge toelaat kan dalk vir my laat voel, maar het is heeltemaal verkeerd. Hoekom maak die Here so? Hoekom praat hy so? Hoekom laat hy dit gebeur? Maar sy gedagtes is die joune nie. Sy wee is die joune nie. En as jy dit nie ken nie, kan jy dalk sê, ek verstaan dit nie. En as mens iets nie verstaan nie, dan gooi jy dit mos maar weg van jou af. Die Bybel sê dat Moses het die wee van God geken en verstaan. Psalm 103 vers 7 sê, hy het aan Moses sy wee bekend gemaak, aan die kinders van Israel sy dade. Die kinders van Israel het nie verstaan wat die Here God wou doen nie. Inteendeel het vir Moses gesê, asseblief moet dat God met ons praat nie. Gaan praat jy met hom, dan kom sê jy vir ons. En dit was die Godse hart nie. God wil met elkeen van hulle gewandel het. Maar hulle het weggevlug en toe maak hulle sommer vir hulle goue kalf. Hulle het meer associatie gehad met 'n goue kalf as met die Here God. Want hulle het hom nie verstaan nie. Hulle het nie sy wee verstaan nie. Hulle het nie sy hart verstaan nie. Al het hulle al sy dade gesien. Al het hulle al sy manifestaties gesien. En gesien wat God kan doen. Die Rooi See het hy gekloof. Kwartels en manna laat afkom. Nog steeds het hulle nie verstaan nie. Want hulle het sy hart en sy wee nie geken nie. Want die bewustheid van die Here God wat in hulle midde was, was vir hulle baie min gewees. Dis hoekom hulle gesondig het, en uiteindelik het hulle nie die beloofde land ingegaan nie. Moses, die man wat die hart van God geken het, en die wee van die Here, het 'n heel ander verhouding met die Here gehad. Hy was genoem 'n vriend van God. Hy het verstaan wat die hart is van die Here. Indien ek en jy die hart van die Heilige Gees wil verstaan, sal ons moet leer, en sal ons moet geskool word, in die wee van die Heilige Gees. Nou gaan nou afsluit daarmee. Hoe gebeur dit? Ons het gelees daar in Jesaja 55 vers 8 en 9, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle wees nie my wee nie, spreek die Here, want soos die hemel hoor is die aarde, soos my wee hoor is julle wee, en my gedagtes is julle gedagtes. Nou gaan die Here verder en hy sê, Jesaja 55 vers 10 en 11,
Hy sê, want soos die reën en die sneeu van die hemel neerdaal en daarin nie terugkeer nie, maar die aarde deurvochtig en maak dat voortbring en uitspruit en saad gee aan die saaier en brood aan die eter, so sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Ons kry in hierdie gedeelte 3 wante. Wante. Want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle wee is nie my wee nie. Want, soos die hemel hoër is as die aarde, so is my wee hoër as julle wee, en my gedagtes as julle gedagtes. En dan die derde want sê, want soos die reën en die sneeu uit die hemel neerdaal, en daarin nie terugkeer nie, maar voortbring waarvoor het gestuur is, so sal my woord wees, wat uit my mond uitgaan. Nou in Jesaja 55, lees ons van 'n uitnodiging, wat die Heere God aan die mens gee. Sy uitnodiging is, hy roep die mens na hom toe, hy sê, kom na my toe, kom na my toe, en kom stap 'n pad saam met my. Die Heere sê, as jy na my toe kom, sal ek vir jou lewe gee, al het jy die dood verdien. Is heeltemal anderster, as iemand met jou moes maak, wat ons as mens met God gemaak het, deur die sonde en deur die verwerping, ek bedoel, ons word baie gauw verbitterd, nee, baie gauw kwaad, baie gauw skryf as iemand af, sê ek nie wat man, daai ou, ek sit het, vraag vir my vrou en my ma, ek sit en kyk een televisieprogram wat nie eens rechtig is nie, dit is somme acteurs wat goeders doen, dan raak ek kwaad oor wat hulle doen, dan sê ek, daai ou verdien om somme vrek geskiet te word, huh? Ek bedoel, hy is nie eens rechtig daarby betrokken nie, dit is vir hom geskryf, maar jy sien, dit is soos ons is, nou wat denk jy as God so was, maar God sê, jy kry lewe al verdien jy om te sterwe, God is anders, hy is die Heere, hy roep ons, hy sê, alhoewel jy die dood verdien, neig jou oor en kom na my toe, luister en jou siel sal lewe, jy is goddeloos, jy is 'n sondaar, jy verdien die dood, maar ek bring vir jou lewe, want ek het behaag daarin, dat jy jou sal bekeer en lewe, en nie in die dood van die sondaars nie, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en my wee is nie julle wee nie, ek dink anders, ek wandel anders, ek is anders, as wat jy dink en wandel, ek is barmhartig, en ek vergeef menigvuldig, en hoe kan jy my gedagtes en my wee deur ken en verstaan, deur my woord wat uit my mond uitgaan. Hierdie woord wat in jou hart val, sê hy, is soos reën en is soos die sneeu, dit deurvochtig jou gees. Dit laat uitspruit, dit bring in jou hart die gedagtes en die kennis van die wee van die Here. Dit laat die saad wat in jou hart gesaai is, deur die woord wat jy bestudeer en wat jy ondersoek en wat jy aanhoor, dit laat daar die saad uitspruit en bring 'n vrug voort, die vrug van die Heilige Gees, sodat ek en jy dit wat die Heere God behaag kan ontdek en die voorspoed daarvan kan beleef en ervaar. Want het maak my gedurig deur bewus, wanneer ek in sy wee is, van hierdie heerlike God wat binnen in my is, uit wie se mond daar die woord voortgekom het, en wat in my gees lewe bring. Vriende, God die Heilige Gees leer hom ken, die mees kosbare en die mees intiemste vriend en metgesel wat vir jou gegee is, sodat jy die heerlikheid van die lewe in Christus kan ervaar. Ok, kom ons bid saam. Vader, ons sê vir u baie dankie. Ons Heilige Gees, ons is so dankbaar dat u in ons is en by ons is.
Help ons, leer ons om U al hoe beter en beter te leer ken. Skool ons in hierdie besondere belewenis, verhouding, samesyn met U. En help ons, dat ons net al hoe dieper en dieper sal ingaan, om meer en meer met U pad te loop. Ons eer U daarvoor, leer ons van Jesus, leer ons van die Vader. Maak U woord vir ons oop. Dat ons werkelijk waar, daar die tempels van die Heilige Gees kan wees. In Jesus' naam. Amen.